Dit kom net. Ons het nie vir Werner gaan vra reël 'n funksie vir ons nie. Hy het net besluit hy doen dit nou en hy doen dit vir ons. I really don't know why. But hy het dit gedoen. En Werner, jy nou iets wil sê as jy meer is welkom. Ons het na vorige funksie toe gegaan, na dans toe hulle almal. Ons het na vorige dans gegaan en ek en my familie en my noue vriendekring, ons is nie baie nie, is verskriklik lief vir dans. As jy 'n ou vrystater is, is dit maar al wat jy daar gedoen het, is dans. Jy het uitgesien na die volgende sokkie toe en die skuurdans op 'n boer se plaas en daar's nie sulke goeters hiersonie en ons het toe gegaan na die dans toe. En dit was die Saterdag gewees en die Sondag toe ons almal bymekaar kom het gesê, "Wie, dit was lekker, maar kom ons probeer 'n groter ene reël en 'n lekkerder ene reël met musiek waarop ek groot geraak het. Musiek wat my ma in die huis gespeel het, wat my ouma na geluister het en dit is hoe dit begin het." Toe het ons gedink, "Oké, weet jy wat? Ons wil dit doen ten bate van iemand of van 'n instansie." En ons het besluit ons gaan die dans doen ten bate van die tuis. Ek weet daar's baie van julle wat hierso is en ek meen julle bly lekker hierso en julle word baie goed na gekyk en hoekom nie vir mense dit gee wat dit nodig het. En dit is hierdie rede hoekom ons dit gedoen het. Ons het Saterdag aan 412 mense in die saal gehad. Dit was die grootste fondsinsameling dans wat die burgersentrum nog gehad het. En tussen Saterdag na aand hierso so van 11:00 af tot en met Sondag aand 10:00 het ek so baie oproepe, boodskappe, WhatsApp boodskappe en so gehad om te sê baie dankie vir die dans. Dit was baie lekker. Die mense het verskriklik uitgesien na dit en hulle het verskriklik geniet. So ons gaan weer een reël. Ek wil net 'n bietjie asemhaal. En dan die volgende ene gaan ons kyk om so 600 mense daar te kry. Ek dink dit is vir 'n goeie doel. Mense het hulle harte en hulle beursies oopgemaak op die aand. En soos ek sê, dit kom nie na my toe nie. Die eer kom nie na my toe nie, dit kom na die mense van JJ Watson, die bestuur, die personeel wat onbaatsigtig hierdie werk doen waarvoor ons net ongelooflik dankbaar is. En ek hoop julle geniet dit en personeel, baie baie dankie vir julle harde werk. Om Okkie, Charlene, dankie julle. Dit was regtig baie lekker en dit was vir my voorreg om dit te kon reël.